Soos ons verlede week gelees het, toe hy deur 'n skrifgeleerde gevra was oor die eerste gebod van almal in Markus 12 vers 28, het Jesus bevestig dat God 'n enige Here is en toe gesê, en jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod, Markus 12 vers 30. Maar toe hou Jesus aan met praat, het die tweede hieraan gelyk, Markus 12 vers 31. Iets wat die skrifgeleerde nie voor gevra het nie. Maar omdat hy geweet het hoe belangrik dit is, het Jesus gesê, en die tweede hieraan gelyk is dit: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. Markus 12 vers 31. Geen ander gebod groter as die nie. Jesus het liefde teenoor God en liefde teenoor jou naaste een gebod gemaak en verklaar dat daardie gebod die grootste van allemaal is. Weer het Jesus nie met iets niets voor een dag gekom wat die Jode toch nooit gehoor het nie. Die oproep om hom bo alles lief te hê en die idee om jou naaste en ander mense lief te hê om sodoende jou liefde vir God te toon, het hy uit die boek van Deuteronomium uitgehaal. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, weer welkom by ons Sabbatskool les waar ons ons weeklikse les bespreek saam met SSL. Ons is hierdie week by les 5 vir 23 tot 29 Oktober en ons kyk hierdie week na die vreemdeling in jou land. Les 5 vir 23 tot 29 Oktober, die vreemdeling in jou land. En ons geheeteks is in Deuteronomium 10 vers 9. Natuurlik kyk ons hierdie kwartaal na die boek Deuteronomium. En ons geheeteks is Deuteronomium 10 vers 19 en het lees soos volg: daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipte land. Deuteronomium 10 vers 19, ek lees weer: daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipte. Deuteronomium 10 vers 19. Ons sê baie welkom en baie dankie aan leraar Craig Baxter wat weer hierdie week saam met ons die lesie bespreek. Baie dankie leraar dat leraar bereid is om saam met ons die studie te doen. Altyd 'n voorreg, David. Baie dankie leraar. So, kan ek vir leraar vra dat voordat ons begin, leraar vir ons het weer sal open met gebed? Kom ons bid saam, lieve Jesus. Ons is dankbaar dat ons praat van die vreemdeling in jou land. En ons mens kan ook sê die vreemdeling in jou hand. En dat wat kan ons met mense doen? Kan ons hulle breek of kan ons hulle bou deur hoe ons hulle benader? Lyf ons met u gees in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie, leraar. Almal van ons was al vreemdelinge gewees op een of ander stadium van ons lewe as ons na 'n nuwe skool toe gegaan het. Ek weet ek het na baie skole toe gegaan, my pa het vir kontrakteurs gewerk en ons het baie rondgetrek, so ek was gereeld 'n vreemdeling gewees. Ek was onlangs 'n vreemdeling in Namibië gewees, maar ek het glad nie soos 'n vreemdeling gevoel nie, want my broers en my susters het my so welkom daar laat voel, en dit was 'n eer en 'n voorreg om in 'n vreemde land nie soos 'n vreemdeling te voel nie, maar soos een van die mense. En ek was nie net so gevoel nie, dit is definitief so ook gewees. En hierdie week kyk ons weer eens na les 5, die vreemdeling in jou land. En leraar gaan vir ons Sondag doen vir 24 Oktober wat sê julle moet julle harte besny. Leraar? Dit sê daar in die begin van die les Deuteronomium 10 wat eintlik 'n voorsetting van Deuteronomium 9 is basies God se herbevestiging van die verbond wat hy met Israel gesluit het. Oké, okay, so eintlik is dit 'n verbonds hernuwing. dit wil sê, selfs na hulle
verschrikkelijke sonde bij Her Horeb, okay, was die Heere nog niet klaar met hulle nie. So, hy hou aan met sy liefde. Sy liefde verkoel nie, of hy verander nie sy besluit, nie, oh, jy het nie gedoen wat ek wil heen nie, bah, nou gaan hy, jy weet, spijtvol wees of iets. Skies, het sê, lees, die eerste vraag, lees de Deuteronomium 10 vers 1 tot 11. Wat gebeur hier, wat ons help om te verstaan, dat God sy volk sy sonde vergewe het, en die verbondsbelofte herbevestig het, hy met hulle ook en hulle voorvaders gesluit het. Nou, die Heere kon kwaad gewees het met hulle, maar hy besluit om oor te begin met hulle, en hy doen alles oor met hulle. Hulle het die verbond gebreek, so die verbond is gebreek, okay, maar hy was geduldig met hulle, soos wat ons het nodig om te wees met ons, mense rondom ons. As mense nie op ons spoed die ding leer nie, dan raak ons frustreerd, of ek het al die kind 10 keer dit al gesê, nou wil ek hulle wurg, of wat ek al, so ons het nodig om te leer om geduldig te wees. Ek weet persoonlik, ek is een baie ongeduldige mens, en ek kry gereeld die kansie, as daar tannie voor my in die rij is by die winkel, en sy moet die 10 of die 20 cent uithaal. So geduld, dit help nie as ek op en af binnen kan spring nie, want sy gaan diezelfde tyd vat. So ek het nodig om te leer, om net te glimlag vir die dame wat die groceries deedruk, en vir die tannie wat sukkel. So, hulle het die, Moses het die 10 gebooie stikken gegooi, en die verbond is gebreek, maar God het weer van vooraf alles gedoen. Moses was weer, en ek het nie voorheen geweet nie, weer vir 40 dae op die berg. Ek was like, joh, dit is interessant, en wat kan ou daar uittrek? Tweede vraag, lees Deuteronomium 10 vers 14 tot 16. Wat sê God hier vir hulle? Wat is die betekenis van die beelde wat die Heere hier gebruik? Okay? God is nog lief vir hulle, maar besny die hart en moenie stram wees nie. So ons het nodig om nie ons nekke, jy weet, harde nek te hê nie, jy weet, hardnekkigheid en hardkoppig te wees nie. Jy weet, as jy iemand sien by die straat afloop en jy het 'n probleem met hulle, dan kyk ons asof hulle nie sien, ons kyk hierdie kant toe, ons nek is lekker hard, ons draai dit nie na hulle toe nie. En so is ons ook met God. Ons het nodig om ons harte te besny en vrede te maak met mense. Jy kan vir 20 jaar loop met nonsens, en dit help glad nie. So, daar is hier die mengsel van beelde van die voorheid, die hart en nek, en is dit nie prachtig nie, en ons moet ons hardnekkigheid. Baie mense, o nee, maar ek het hulle so lang terug vergewe, maar wanneer jy by die nuwe kerk kom, dan vertel hulle jou al die stories van die mense. Kerels, het jy hulle regtig vergewe? Ok, dan moet ons story verander, en nie aanhang op die oud dinge nie. En eindelijk hier, en ook op ander plek, was die Heere besig om aan hulle te sê, om hulle verdeelde loyaliteit te stop, en hom met hulle hele hart en siel te dien. So, ons het nodig om loyaal te wees teenoor werkers, teenoor mekaar, en te sê, okay, die ou het nie sy beste vandag gegee nie, maar hy gee gereeld sy beste. So, of om mekaar te ondersteun. Vraag op die einde van die dag, ek sal baie gou wees, dink aan al die kere wat die Heere jou sondes vergewe het. Wat sê dit aan jou oor sy genade?
Ek weet die Heer werk so sag met my. En dit is so wonderlik om te sien hoe sag hy met my werk. En dit maak my meer lief vir hom vir 'n paar oomblikke. Nou ek probeer meer en meer langer lief vir hom wees, maar dit maak my hartjie sag en dan is ek meer geduldig met ander mense en ek wil dit beter en beter kry. David. Amen, baie baie dankie leraar. Ons gaan 'n maandag toe vir 25 Oktober. En ons opskrif hierdie week sê die vreemdeling in jou stad. Nou wat moet mens doen met die vreemdeling in jou stad? En hier sien ons by maandag, jy moet die vreemdeling lief hê. Die lesie sê vir ons hierso te midde van hierdie vermanings wat Moses van die volk gegee het, wat ons nou gekyk het in Sondag. Sê vir hulle, kyk aan die Here jou God, behoort die hemel, ook die hoogste hemel, die aarde en alles wat daarin is. Dis nou Deuteronomium 10 vers 14. Wat 'n kragtige uitdrukking van die oppermag van die Here. 'N gedagte wat ook in ander dele van die Bybel gevind word, soos Psalm 24 vers 1 wat sê die aarde behoort aan die Here en die volle daarvan, die wêreld en die wat daarin woon. So hier word gepraat van die grootheid, die heerlikheid, die oppermag van die Here. En dan vra ons om kyk na Deuteronomium 10 vers 17 tot 19. En dit sê soos volg: Want die Here julle God is die God van die gode en die Here van die Here, die grote, magtige en gedigte God wat die persoon nie aansien en geen geskenk aanneem nie. Wat reg verskaf van die wees en die weduwees en die vreemdeling liefhet, sodat hy hom brood en klere gee. Daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipte. En natuurlik eindig dit hierso met ons skriftuur, ag ons geheeteks. Né? Wat sê? Daarom moet julle die vreemdelinge lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipte. En wat sê dit daarso hoekom? Want God het dit eerste gedoen. Want dit is hoe God is. God sê daarso, Moses sê, God sê deur Moses dat die Here is die een wat aan die wees en die weduwees reg verskaf en die vreemdelinge liefhet sodat hy hom brood en klere gee. Daarom moet julle ook die vreemdeling lief hê. Hoekom? Want God het die vreemdeling lief. Die lesie sê vir ons hierso, Jahwe is nie net die alleen heerser van die hemel en aarde nie. Hy is ook die God van die gode en die Here van die Here. Deuteronomium 10 vers 17. Dit beteken nie dat daar wel ander gode bestaan nie, die mindere gode soos die gemaakte gode wat die heidene rondom hulle aanbid nie. Dit is eerder 'n manier om te sê dat hy totale opperheerskappy oor alle ander kragte, wesenlik of denkbeeldig of in die hemel of op aarde het. So Deuteronomium 32 vers 39 vir ons sê, aanskou nou dat dit ek is en dat daar geen God naas my is nie. Nou, wat probeer gesê word deur hierdie aan te haal? Die versie sê ook dat hy die grote, magtige en gedigte God is wat die persoon nie aansien en geen geskenk aanneem nie. En hierdie is alles deel van 'n groter boodskap. Jahwe is jou God en jy, sy volk, moet hom gehoorsaam. So ja, Jahwe is die God van die gode en die Here van die Here, die oppermagtige heerser wat alle dinge wat geskape is in stand hou, soos ons lees in Kolossense 1 vers 16 en 17, maar wat ook reg aan die wees en die weduwees, die vreemdeling verskaf. Die lesie sê vir ons, en wat sy besorgdheid teenoor hulle toon deur in hulle onmiddellike behoeftes te voorsien, die God wat sien wanneer 'n mossie op die aarde val, weet van die elendige toestand van die armes. Met ander woorde, die Here sê aan die volk, so, julle is miskien 'n geroepe volk wat spesiaal is, en ek het julle lief, maar ek is ook lief vir ander mense, wat die armes en die hulpbehoewendes by julle insluit, en net soos ek julle lief het, so moet julle ook lief hê. Hierdie vereiste is een van julle verbondsverpligtinge, en daarby ook 'n belangrike een. Nou dan nou, ons het verlede week gesien dat die boek Deuteronomie word genoem die boek van die verbond.
en hoeveel keer die woord verbond gebruikt is in die boek. En dit wat hier aan hulle voorgegeven wordt, leer Moses, net voor hulle die belofte laat ingaan, wat hulle moet doen en wat hulle verbond met God is. En om lief te wees en om te zorgen om te zien naar die armes, die hulpbehoevendes en die vreemdelingen in jou land, is deel van hierdie verbond wat hulle teenoor God moet nakom, omdat God hulle verlos het, omdat hulle lief is vir God. Nou sê ons, lees hier so aan die einde, lees Psalm 146 vers 5 tot 10 en het sê soos volg: Welgelukzalig is hy wat die God van Jacob het as sy hulp, wie sy hoop op die Here sy God, wat hemel en aarde gemaakt het, die see en alles wat daarin is, wat trouw blijft tot in eeuwigheid, wat in die verdruktes recht doen, wat aan die hongeriges brood gee, die Here maak die gevangenis los, die Here open die oog van die blindes, die Here rig die wat geboe is op, die Here het die regverdiges lief, die Here behoed die vreemdelinge, hy rig wees en wederwees weer op, maar die weg van die goddelose maak hy krom, die Here is vir ewig koning, jou God o Sion is van geslag tot geslag, halleluja. En in diezelfde sin waar die Godse naam groot gemaakt word, moet dan sê waar het is wat ons so groot maak. Hy is die God van die verdrukte, hy is die God van die vreemdeling, hy is die God van die wees en die wees, die armes, die wat onderdruk word. En hy verwacht van ons om heilig te wees, soos hy heilig is. Nou is die vraag hier so, wat er boodskap in hierdie psalm weerspiel wat God hierbo sê? En wat moet dit voor ons als christenen vandaag betekenen? Ons hoor baie graag van u. Los asseblief ons commentaar onder op ons YouTube-blad of op ons Facebook-blad. En ons sê vir echt dankie vir elkeen wat er bydra maak. Leraar, enigiets wat leraar wil sê oor maandag voor ons naar dinsdag toe gaan? God is regverdig teenoor allemaal. Nie net mooi is en ryk is nie. Okay? En dus kom hy mag vir ewig regeer. Amen. Baie dankie leraar. En dan dinsdag sê dat, so dis nie dat hy kan, excuse, dis nie dat hy kan regeer vir ewig nie, hy kan, maar hy mag. Jy weet, jy sê maar as iemand mooi kan sting, dan hulle mag. Hy is waardig. Okay? Yes. So, want dinsdag, want julle is ook vreemdelinge in Egypte, en die vers daarbo sê, daarom moet julle vreemdelinge lief hê, want julle was vreemdelinge in Egypte land. Deuteronomium 10 vers 19. Die eerste vraag daar is, wat de boodskap word hier aan antieke Israel gegeen? En wat moet die boodskap in hierdie vers ook vir ons wees? So, my antwoord daar was, julle is nie beter as een ander nie, okay? Al is julle die geliefste deur God. Ons is die geliefste, want ons het een werk om te doen, en dit is die enigste rede, sien ons in Exodus 19 vers 3 tot 6, en in Petrus. En ek onthou die foutjie, wat ons een bykie vroeger genoem het, toe ons die lestitel genoem het, was het gesê, die vreemdeling in jou hand. Nou die lestitel is eindelijk die vreemdeling in jou land. Okay, maar dit is amper so van toepassing, want die vreemdeling is amper in jou hand. Jy kan hulle of ophou en ondersteun, of jy kan hulle onderdruk. En so wanneer jy hulle ondersteun, dan maak jy hulle mensvol tussen jou, en hulle kan net by jou aansluit. Of jy kan hulle onderdruk, en hulle kan nie weg om weg te kom by jou nie. Jy weet, party slawe het hulle oor deurgedruk by die deur, deurboor by die deur, dan slaan hulle een gat in die oor, en dan is die oude slaaf vir ewig. Party ons wou slaaf vir ewig wees, want die baas was so genadevol, en het reg met hulle gewerk, en hulle as mens benader. En dan sê dit bykie verder in die les af, met ander woorde, onthou toe julle die uitgeworpenis van die land was, verstotelinge, selfs slawe, en dus aan die genade van die wat sterker as julle was, oorgelaat was, om mishandeld te word, en wat toe in het daar ook gedoen was. Okay? So, jy kan iemand mishandel,
of jy kan hulle reg behandel. Dalk is hulle nie van jou ras nie. Jy weet, ou Jona, wou nie vir die mense gaan benader nie, omdat hulle nie sy ras was nie. Of wat ook al die issue is, hulle is arm, of hulle is dit, of hulle is dat. Ons is 'n koninkryk van priesters, om die werk te gaan doen, en elke woord wat uit ons mond uitkom, okay? Al is jy nie 'n predikant nie, al is jy nie 'n ouderling nie, elke woord wat uit jou mond uitkom, as jy sê jy is 'n Christen, bou of breek. Dan sê dit, lees Matteus 7 vers 12, hoe word het wat die Here aan antieke Israel gesê het, met betrekking tot hoe swak is, onder hulle behandel moes word, in hierdie vers saamgevat, in Matteus 7 vers 12. So, Matteus 7 vers 12, is die goue reël, ok, doen aan ander, wat jy wil hê dat hulle aan jou moet doen, ok, so, ons het nodig, om lief te wees vir ons buurman, sodat hy gaan lief wees vir ons. Okay. Partykeer was hulle verstotelinge wat soms nie beter as diere behandel is nie. Okay? En dalk erger as diere. En ons het nodig, jy weet, die manier hoe Hitler sy dinge aangejaag het, is om te sê dat die mense is nie eindelijk mense nie, hulle is onderkant mense, en dit is hoe hulle dit recht krijg, om mense te mishandel, om te sê, hy is nie, dis nie eindelijk een mens nie, ok? Hulle vriendelike optrede teenoor verstotenis kon een krachtige getuienis aan die wereld van die voortreffelijkheid van hulle God en van hulle geloof gewees het. Nou, dit laat my dink aan Christus' methode alleen, en dit is om genade te wys aan mense, om met mense te praat, wat dalk nie so slim is soos ons nie, om met mense te vraag, hoe gaan het met jou, en hoe gaan het by die huis, en hoeveel honde het jou, en hoe gaan het met die kinders, jy weet, mense praat nie meer met mense nie, en as jy een gesprek opsteek in die rij, wanneer jy wacht om jou inkopies door die til te sit. Ok? Mense praat nie meer met mekaar nie. Ek onthou in Engeland, daar was een vrou, ons het een health expo gehad, en die, ons het vir die mense, die meisies het vir die vrouwens masseer gegee. En hierdie een oud tannie, het vir die mense gesê, niemand het aan haar gevat vir 10 of 15 jaar nie, en dit was net so lekker om te weet, dat mense weet, dat sy lewendig is. So, laat ons genadevol wees met mekaar, Christus' methode alleen, is om vriende te maak met mense. David. Sjo, dit is so waar, leraar, baie, baie dankie. Goed, woensdag vir 27 oktober, oordeel regverdiglik. Nou, ons is oorspronkelijk geskape in die beeld van God, maar ons weet dat die mens uit die beeld van God uitgeval het in sonde, en toe die mens gesondig het, was die beeld van God in ons geskend. En ons is op die pad om dat die beeld van God weer herskep word in ons. Paulus skryf in Galasiërs 4 vers 19, my kinders vir wie ek weer in barensnood is, en dan sê hy, totdat Christus in julle een gestalte verkry. Daai gestalte is dat die karakter van God weer herstel kan word in die mens. Dis die proces waarmee die Here besig is met ons. Om weer, dat ons weer in die beeld van God kan wees. Nou, onthou ons het dan nog gekyk na God, wat iemand is, wat nie die persoon aansien nie, wat nie omkoopgeld aanneem nie, wat vir die swakkes en die verstotenis en die vreemdelinge omgee en vir hulle sorg. En dit is die karakter van God, dis die beeld van God. Nou as God dit doen, dan moet ons ook dieselfde doen. As ons dit doen, dan word ons ook weer herstel na die beeld van God toe.
Nou vra ons om kyk na hierdie volgende gedeeltes in Deuteronomium. En hulle vra ons om 'n bietjie kyk wat het hierdie verse met mekaar in gemeen? In Deuteronomium 1 vers 16 sê: En ek het in die tyd aan julle regters bevel gegee en gesê: Neem julle broeders in verhoor en oordeel regverdiglik tussen 'n man en sy broer en die vreemdeling wat by hom is. So, hulle moet hulle broers verhoor en oordeel regverdig tussen 'n man en sy broer en die vreemdeling wat by hom is. En dan sê die volgende, Deuteronomium 16 vers 19, jy mag die reg nie verdraai nie, jy mag nie partydig wees nie, ook mag jy geen onkoop geskenk aanneem nie, want die geskenk verblind die oë van die wyse en verdraai die sake van die wat reg doen. En dan Deuteronomium 24 vers 17, jy mag die reg van vreemdelinge en wees nie verdraai nie en die kleed van die weduwee nie as pand neem nie. En dan Deuteronomium 27 vers 19 sê vir ons, vervloek is hy wat die reg van vreemdeling wees en weduwees verdraai en hulle hele volk moet sê, Amen. Nou dit is verbasend as 'n mens kyk na hoe die wêreld vandag is. En die wêreld was baie meer blaatant wreed geweest in die ouer dae in die antieke wêreld. Maar as ons moet kyk, die lesie sê vir ons, daar is oor die algemeen, of dit is oor die algemeen bekend, hoe die swakkes, die armes en die uitgeworpenes nie dieselfde regverdige behandeling in die meeste mense howe ontvang as diegene wat geld, mag en verbintenisse het nie. En is waar vandag, nê? Dit maak nie saak watter land, tyd, vak, kultuur dit is nie, of hoe loofwaardig die regsbeginsel en regverdigheid is wat in konstitusies of wette of wat ook al vervat is nie. Die werklikheid bly dieselfde. Die armes, die swakkes en die verworpenes geniet nie dieselfde regverdige behandeling as die ander nie. En dit is waar, en daarom is hierdie wat die Here vir hulle gee, dit is uiters besonders vir al die tyd waarin hulle geleef het. Want die armes was beskou gewees as minderwaardig, as ek het die reg om jou te trap, ek het die reg om sommer jou lewe te neem of die bietjie te vat wat jy het. En dat die Here met hierdie pragtige karaktertrek, en onthou, dis die karaktertrekke van God wat in ons weerspieël moet word. Dit sê so, hierdie ongeregverdigheid wat oral oorgevind word, moet nie deur Israel, deur God se volk, hulle wat hom in die wêreld moet verteenwoordig, toegepas word. Ons moenie hierdie dinge doen nie. Wat gegeld het vir die Israeliete, het gegeld geld vandag ook vir ons. En ons moet regverdiglik oordeel. Ek lees gaan gou die laaste paragraaf en dan gaan ek vinnig na die vraag toe. Heilig moet julle wees, want ek, die Here julle God, is heilig. Levitikus 19 vers 2. Dit word herhaal ook in die Nuwe Testament, nê? Wees heilig, want God is heilig. En wat beteken dit? Ja, hulle het geweet wie die ware God was en hulle het die regte aanbiddingsstelsel gehad. Die regte tipes offergawe was gebring. En dit was alles in plek, maar op die ou einde het dit wat het hulle gehelp as hulle die swakkes, die armes onder hulle mishandel het. Oor en oor het die Here deur die profete teen die verdrukkers, die van die armes en die behoeftiges in Israel uitgevaar. Hoe kan jy heilig wees en terselfdertyd ander mishandel? Jy kan nie. Maak nie saak hoe streng jy die regte godsdienstige rituele sou nakom nie. Baie belangrike punt wat ek moes net uithaal daar. En dan die vraag, ons gaan nie al hierdie verse lees nie. Broers en susters, antwoord saam met ons hierdie vraag, gesels saam met ons, kommentaar hieronder op ons webtuiste en ook op ons Facebookblad. Dit sê ons met na hierdie volgende verse. Kyk, dis Amos en al die verse en ook in Jesaja, Jeremia, dat ek gou lees vir diegene wat luister. Amos 2 vers 6, Amos 4 vers 1, Amos 5 vers 11 en dan Jesaja 3 vers 14 en 15, Jesaja 10 vers 1 en 2 en dan Jeremia 2 vers 34. Dit sê, wat sê die profete wat weerspieël waarteen die Here antieke Israel gewaarsku het? Wat sê hierdie woorde nou aan ons? Baie baie dankie dat julle saam met ons gesels oor daai vraag op ons webtuiste, ons Sabbatskoolles en asseblief ook hier op ons YouTube-blad. Leraar vir donderdag, as leraar nie iets het om te sê vir Woensdag nie, kan sy oorgaan na donderdag toe vir 28 Oktober, wat sê reinig godsdienst voor God? Dankie leraar.
Die eerste vraag voor die dag daar is, lees Deuteronomium 24 vers 10 tot 15. Wat een belangrijke beginsels wordt hier bewoord oor hoe ons diegene oor wie ons toesig hou moet behandel. Wat ik daar geskryf het is, wys genade en nie een akelige oordelaar nie. En dan sê dit verder in die les, hier sien ons weer die Heere se bezorgheid oor basiese menswaardigheid, iemand skuld jou iets en dis tyd om in te vorder, sal jy die persoon met respek en met waardigheid behandel, moenie inbars in die persoon se huis en dit wat geskuld word, somme net eis nie, wag buite en laat die persoon dit vir jou bring. En dit is so moeilik, ek was al baie keer in hierdie situasie, dat jy dink, jy doen goed, maar op die einde van die dag is jy nou so frustreerd, want oor hulle benadering oor die ding, en nou wil jy net dit oor hê, en jy wil net loop. Ek weet, ek moet hier luister, en ek moet leer om hier saggies te wees, oor hierdie type ding, en om hulle nie te verdruk nie. En dan sê dit, sekerlik teen oor die swakste en mees verstoote persone onder hulle vriendelik gewees. Dat skies ek, begin die sin somme in die middel van nergens, laat ek om optel. Weereens, as Israel God sy getuienis moes wees, een heilige volk, wat in waarheid moes wandel, te midde van die wereld, wat aan dwaling af godsdienstig boosheid en sonde onderhuiwig was, hoe het hulle sekerlik teenoor die swakste en mees verstoote persone onder hulle vriendelik gewees het, andersins sou hulle getuienis niks betekene het nie. Ons is priesters en konings van die wereld, al die kinders van Jesus, alles wat jy sê, het betrekking tot vir God of teen God. Tweede vraag is, lees Jakobus 1 vers 27 tot 2 vers 11. Wat sê Jakobus hier oor, wat weerspeel, wat die Heere aan sy volk in Deuteronomium gesê het? Wat is belangrik omtrent die feit dat Jakobus in hierdie verse die mishandeling van die armes met die 10 gebooie verbind? Ok. Jy weet, gaan ons net met die persoon praat wat mooi kleren het, wat na ons kerk toe kom, en nie met die persoon wat lelike kleren het nie, en wat stink. Ons moet eindelijk sê, prijs die Heere, die mens is in die rechte plek. Ok? Gaan ons dieselfde teen oor die persoon met die mooi kleren en die persoon met die lelike of die vuil kleren wees. Ok? En as ek partijdig is, dan is ek net lief vir sekere biermanne. En dis nie wat die Heere gesê het nie. Die Heere het gesê, wees lief vir allemaal. Wees nie lief vir die vir wie jy wil lief wees nie, maar lief wees vir alle biermanne, nie seker is nie. Om jou naaste lief te hê, soos jouself, weerspeel die hoogste achting vir die wet van God. Vraag op die einde van die dag is, waarom moet ons as Seventh-day Adventiste wat wets onderhouding ernstig opneem, seker maak dat ons ook die woorde van Jakobus en Deuteronomium ernstig opneem? Gegewe wat ons in Jakobus lees, waarom behoort ons geloofsoortuiging oor wets onderhouding ons besluit om die armes en die behoeftiges te help, te versterk. Daar is al klaar mense met tattoos, daar is al klaar predikante met tattoos, maar mense gaan in die kerk kom met tattoos, en wat nie ryk is nie, en ek het die plig ken oor allemaal, ok? Die mense hou nie van tattoos nie, ek moet net dood aanvaar, dat die Heere
is die een wat die oordeel doen. En nie ek nie. So as ek nie van tattoos hou nie, dis my probleem. En laat ons nie partijdig wees teenoor verskillende mense nie. David. Baie dankie, leraar. Ek moet net weer die laaste gedeelte lees. Gegee wat ons in Jakobus lees, waarom behoort ons geloofsoortuiging oor wetsonderhouding ons besluit om die armes en die behoeftiges te help te versterk? Wetsonderhouding moet nie steel nie. Met ander woorde, moet iemand nie iets ontneem nie, wat nie aan jou behoort nie. En ons allemaal moet ons allemaal moet menswaardigheid hê. En om iemand se menswaardigheid weg te vat, om onrespectvol of racistisch of seksistisch of hoe ook al teenoor enige persoon op te tree, beroof hulle van hulle menswaardigheid. En dit wat God in hulle geskaap het, en dit is ook steel. En as die mens op so'n manier gaan kyk na al die gebooie wat ons moet gehoorsaam, leraar, het dit alles te doen met wat ons doen teenoor ander, wat ons ander mense van beroof. As jy iemand doodslaan, as jy oorspel pleeg, as jy oneer in jou ouers of van ouer mense wys. So dit is vir my baie interessante vraag gewees hieronder by donderdag, en luisteraars en kykers, gesels saam met ons, deel asblief u gedagtes met ons, en saak vir die vraag in die lesie. Ons gaan vrijdag toe, van 29 oktober, nou, hier is twee tekstverse, of twee skrifgedeeltes, wat hulle vir ons, hier so aangee, Amos 11, 5 vers 11 en 12, Jesaja 3 vers 14. En Amos 5 vers 11 en 12 lees soos volg: Daarom, omdat jylle die arm man vertrap en van hom een heffing van koring neem, het jylle huise van gekapte klippe gebou, maar jylle sal nie daarin woon nie. Jylle het prachtige wingerde geplant, maar jylle sal die wijn daarvan nie drink nie. Want ek weet dat jylle oortredinge menigvuldig en jylle sondes geweldig is, jylle waar die vijande is van die regverdiges, wat omkoop geld aanneem, en die behoeftiges wegstoot in die poort. En ons het gesien in vorige kwartale se lessies, hoe die Here hierdie selfde ding sê oor die mishandeling van ander mense, mense wat behoeftig is, mense met wie het swaar gaan, mense wat die noodlot hulle getref het, en hoe die volk hulle behandel het, en hoe streng God daaroor was, en hoe dit hom gepynig het, dat hulle so gemaak het. Jesaja 3 vers 14 sê, Die Here gaan na die gereg met die oudstes en die vorste van sy volk. Ja, jylle het die wingerde afgewy, wat aan die arme man ontroof is, is in jylle huise. So as daar een ding is, wat die Here walg, is het wanneer arme mense beroof word. Dit is die ding waarmee ek baie te doen het met my Meals on Wheels. Soos vandag het ons bijvoorbeeld 200 kospakkies uitgegeef in Ventersburg, en daar al mense is wat bedrog pleeg en vir ons verkeerdelik invul en probeer om kospakkies te kry onregverdiglik, wat gekos het dat daar mense is wat dit regtig nodig gehad het, wat nie die kospakkies kon gekry het nie. En dit is die type ding wat my wat ek nou gelees, wat my aan dat ding, dit wat vandag gebeur het, en hoe ongelukkig ons was dat daar nou mense was daar gestaan, wat die kon kospakkies kry, nie oor die ander mense wat bedrog gepleeg het, en ook daarmee weggekom het van hulle, as het natuurlijk probeer om die meeste uit te vang, maar van die mense het weggekom daarmee. Maar, dan word die volgende vraag gevra. Die eerste vraag, dit is nou vraag vir bespreking, Israel moes daaraan herinner word, dat hulle vreemdeling in Egypte was, en een rede daarvoor was, dat hulle die vreemdelinge en uitgeworpenes in Israel so moes behandel, soos dat hulle graag self behandel wat gewees het, toe hulle die verstotenis was. Wat is die verband tussen hierdie waarheid en die evangelie, as daar in gedagte gehou word, dat ons deur die bloed van Jesus vrygemaak was, van die slavernij van sonde? Waarom en op wat er ooreenkomstige maniere moet wat Jesus vir ons gedoen het, inwerk op hoe ons ander mense behandel, vooral die hulpeloses of behoeftiges onder ons?
Nou wil ek nie, ons moet nie dink aan die hulpeloses en behoeftiges in vleeslike stowwe nie, maar in geestelike stowwe ook. Want leraar Craig, leraar het ietsie gesê, jy mag miskien nie van tattoos hou nie, maar die Here gaan dit nie teen daai persoon hou nie. Want die Here het vir daai persoon gesterf. So lief het hom gehad, tattoos of nie tattoos nie. En daarom is het belangrijk, soos wat hierdie gedeelte van ons vraag, om dit wat Jesus vir ons gedoen is, in gedachte te hou, en dit dan een impact moet hê oor hoe ons ander mense behandel. Want het is so makkelijk om mense te veroordeel, vir iets wat hulle miskien nie verlede gedoen het, of miskien is daar een man met oorbelle in sy ore. Ons weet nie hoe ver die Here al bezig om die persoon te praat nie, en die oorbelle in ore is die kleinste van die probleme, waar die Here bezig is om te werk en nou, en ons oordeel hom al klaar, en ons weet nie hoe lief die ou miskien al vir die Here is nie. So dit is baie, baie belangrijk dat ons, soos wat hulle hierso sê, wat is verband tussen hierdie waarheid en die evangelie, as daar in gedagte gehou word, dat ons deur die bloed van Jesus vrygemaak was, wat die slavernij van sonde, van die slavernij van sonde. Waarom en op watter ooreenkomstige maniere moet wat Jesus vir ons gedoen het, inwerk op hoe ons ander mense behandel? Goed, vraag 2. Is daar iets wat leraar wil noem, hierso by vraag 1, voor ons na vraag 2 toe gaan? Christus se methode alleen, en dit is om genade te wys. Amen. Dankie, dankie. Jesus se methode alleen. Vraag 2, dink na oor die volgende. Hoe kan ons die regte dag aanbid, die waarheid op die regte dag aanbid, die waarheid oor die dood, die hel en die merk van die dier nog meer verstaan? Dis goed en wel, maar wat help dit ons as ons ander mense lelik behandel? Of die swak is onder ons verdruk, of een onregverdige oordeel oor hulle uitspreek wanneer een situasie ontstaan waar daar geoordeel moet word. Waarom, vooral omdat ons die waarheid ken, moet ons extra versigtig wees om nie te dink dat op een of andere manier net deur die waarheid te ken, dit al is wat God van ons verwag nie. Waarom is dit een moontlike valstrik vir ons? Joh, dit is so waar. Net, en dit is wat die Israeliete gedoen het, hulle het gedink net omdat hulle die waarheid het, net omdat hulle die uitverkore volk van God was, het hulle meer reg gehad as ander mense en kon hulle ander mense veroordeel en oor hulle trap. En ons pas op dat ons nie in dieselfde struik val nie, want Jesus het elkeen ewe lief. God het sy seun gegee, nie net vir my nie, maar selfs vir daai dronkman wat uitgepaas het daar in die straat, vir daai prostituut wat daar op die hoek verstaan, hy het sy seun gegee vir daai persoon ook, en het hulle net so lief. En ons allemaal het maar foute en probleme. Iets wat leraar wil sê daar, voor ons naar die laaste vraag toe gaan? In ons kerke, het ons nog issues, klein issues oor die groot beker gebruik van nagmaal, of klein glasies, of vroue ordinasie, of sulke goed. Jy weet, die Bybel is nie baie direct daaroor, maar nee, mense wil hamer op hierdie klein issuekies, in stede van om loyaliteit en genadevol te wees en te sê, hierdie persoon is bereid om die werk te doen en het kennis wat ons nodig het op ons kerkraad. Kom ons maak dat sy een ouderling kan wees. Ok, en ek weet, hier is een teenstrijdige issue, wat baie mense nie met my sal saamstem nie, en dis ok. Ek sê nie, dis wat ons moet doen nie. Wat ek sê is, ons stry oor kleinighede in stede van om aan te gaan met die werk. Amen, amen, prys die Here, dankie, dankie leraar. Die laaste vraag sê, wat rol moet ons geloof speel om ons te help om die begrip wat oor die algemeen na verwys word as menseregte te verstaan? Wat rol moet ons geloof speel om ons te help om die begrip wat oor die algemeen na verwys word as menseregte te verstaan. Nou daar is menseregte en dan is daar die misbruik van menseregte. Ons weet het, daar is gevalle waar kinders meer regte het as ouers om ouers te wees, het kinders meer reg om ongehoorsaam aan die ouers te wees, en ons weet dat die wêreld menseregte heeltemal vir goddeloos het, maar mense het wel regte, en as ons kyk na 'n geestelike sin, die regte wat mense het, is om vergewe te word, is om goed behandeld te word, is om een kans gegee te word. As ek een snytje brood het, om die helft van die snytje brood met iemand te deel wat nie het nie,
Want dit is die voorbeeld wat die Here vir ons gestel het, reg leraar? Askies, sê net weer. Die wat hulle praat van mensenrechte, die wereld het mensenrechte baie verdraai, maar die mensenrechte waarna ons kyk is gelowiges. As ons nou gaan ons geloof kyk, dan is daar die mensenrechte, mense wat geregtig is om vergewe te word, mense wat geregtig is om 'n kans gegee te word, en so makkelijk kan ons neersien op mense, en voel dat alle mense nie dieselfde recht het ons, soos wat Israel gedoen het. En die punt wat, wat die les basis hierso vir ons wil vra is, wanneer ons kyk na mensenrechte, hoe verstaan ons dit? En ek verstaan mensenrechte nie soos die wereld dit verstaan nie, maar ek verstaan dit in 'n geestelike sin, dat soos wat Jesus my vergewe, so moet ek ander vergewe. Soos wat Jesus my elke dag ondersteun, so kan ek ander mense ondersteun. As ek een snytjie brood het, dan kan ek die helfte van die snytjie geef vir iemand wat nie het nie. Wat sê leraar? As a mens na Abundant Life Media op YouTube gaan, dan gaan jy die Drakenswilkampvergadering vind, wat daar nou net plaasgevind het hierdie naweek. Okay, en as jy daai goed download en kyk, dit is absoluut fantasties. Hulle het op baie maniere van menseregte gepraat, en hoe mense in die LGBT gemeenskap het meer regte as ander mense. So hierdie menseregte kan so gedraai word, dat dit laf gaan. Jy het nou die reg om te sê dat jy soos 'n pikkewyn voel, en niemand kan daarteen praat nie. Well, ek stem saam met wat David nou gesê het, maar ek sê, as mense die reg het om te dink dat hulle pikkewyn het, het ek ook die reg om te sê dat God, Jesus is in my lewe, en Jesus het baie vir my gedoen, en niemand kan met my stry nie, want dit is my persoonlike siening, en ja. Ja, en dit is baie interessant, dat die mense, as mens kyk na die menseregte van vandag, soos wat leraar sê, die mense word gesê, hulle die reg om te sê, ek lyk soos, of ek is 'n pikkewyn, ek voel ek is 'n pikkewyn, as ek 'n pikkewyn, jy moet het glo, jy mag het hier nie praat nie, maar jy mag nie sê, Jesus is die verlosser van die wereld nie, nou dan is dit verkeerd nie, die belaglike dinge, wat hulle nou, soos wat die Bybel vir ons sê, wat in die laaste dae gaan gebeur, wat reg is, gaan verkeerd wees, wat verkeerd is, gaan reg wees, en dit is waarmee ons sit, maar ons nog steeds nie uit die oog verloor nie, en ons Christelike sin is daar mensenregte, maar mensenregte soos wat, jy was in sonde gewees, die Here het jou vergewe, hierdie persoon wat in sonde is, vergewe hulle, help hulle na die Here toe, jy wou gehoor toe in sonde was, so jy help van gehoor dat iemand jou na die Here toe lei, genadig was met jou, nie jou nie veroordeel het nie, jou nie uitgegooi het nie, maar die liefde van die Here in jou getoen het, doen dan dieselfde aan hulle, want dit kom hulle toe, want die Here het vir hulle gesterk. Amen? Amen. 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 Baie dankie leraar, dat leraar weer saam met ons lesie bespreek het, baie dankie vir ons kykers en ons luisteraars, vir elkeen sy duims op knoppie wat julle druk, en elkeen wat by ons aansluit om te registreer of aan te sluit, baie dankie ook vir elkeen wat die finansiële bydra vir ons gee, ons waardeer het baie, en ons gaan dan vir leraar vra, sal leraar vir ons hierdie keer afsluit met gebed, asseblief. Onse Vader Here, dankie dat u lief is vir ons. Here, dankie dat u mense regte is, dat ons moet regverdig wees teenoor die armes, teenoor die ander mense, die vreemdeling in ons land, en teenoor almal dieselfde wees. Dankie vir sulke mense regte. Dankie, Here, ons sê die vreemdeling, ons moet regverdig wees teenoor die vreemdeling in die land, want hulle is in ons hand, en help ons Here, dat ons nie vir hulle suurdruiwe gee nie, maar dat hulle 'n wonderlike ervaring het, sodat hulle u deur ons kan sien. In Jesus se naam, amen. Amen, dankie Here. Dankie broers en susters, tot volgende week, God se ryke seën.